Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 182 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. And this is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. And soos ons gesê het, chapter 9 of the Quran is chapter Tawbah, and that's what we are busy with, is the only chapter in the Quran where we do not start with Bismillahir Rahmanir Rahim, we do not start with in the naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. So let's get started immediately with that. Episode 182, hoofstuk 9, die boetedoening, Surah 9, Surah At-Tawbah. Afdeling 10 van hoofstuk nommer 9, die huichelaars. O profeet, stry hard teen die ongelowiges en die huichelaars en wees ferm teenoor hulle. Hulle tuiste is die hel en dit is 'n gedoemde bestemming. Hulle sweer by Allah dat hulle niks gesê het nie. En tog het hulle waarlik die woord van ongeloof uitgespreek en ongelowig geword nadat hulle Islam aanvaar het. En hulle het beoog wat hulle nie kon volbring nie. En hulle wou raak neem omdat Allah en sy boodskapper hulle uit sy oorvloed verryk het. As hulle maar berou het, sal dit vir hulle goed wees. Maar as hulle afdwaal, sal Allah hulle in hierdie wêreld en in die hiernamaals met 'n kastyding straf. En hulle sal op aarde geen vriend of helper hê nie. En tussen hulle is daar mense wat 'n verbond met Allah gesluit en gesê het, as hy ons van sy oorvloed skenk, sal ons gunstig gee en deugsaam wees. Maar nadat hy hulle van sy oorvloed gegee het, het hulle synige geword, hulle het met afgryse weggedraai. Hy het hulle daarom vergeld met huichelary in hulle harte, wat sal duur tot die dag wanneer hulle hom sal ontmoet, omdat hulle hul gelofte aan Allah verbreek en gelieg het. Kom ons lees weer. Ons moet herinner, must remember, die dag, die finale dag, die day of judgment is a guarantee vir almal. Hy het hulle daarom vergeld met huichelary in hulle harte, wat sal duur tot die dag wanneer hulle hom sal ontmoet, omdat hulle hul gelofte aan Allah verbreek en gelief het. Weet hulle dan nie dat Allah hulle heimlike gedagtes en heimlike beraadslagings ken, en dat Allah die groot weter van die onsigbare is nie? Allah weet alles. Hulle het die gelowiges wat vrywillig gunstig gee, as ook hulle wat slegs hul arbeid het om aan te bied, belaster en hulle bespot. Allah sal hulle hul spottery vergeld en vir hulle is daar 'n smartlike straf. Vra om vergifnis vir hulle, of vra nie om vergifnis vir hulle nie. Al vra u ook 70 maal om vergifnis vir hulle, sal Allah hulle nog nie vergewe nie. Dit is omdat hulle nie aan Allah en aan sy boodskapper glo nie. En Allah lei nie die sondaars nie. Join me in the next episode, which is episode number 183 of chapter number 9. Of die Heilige Koran by Imam Baker, alhamdulillah rabbil alamin.